Goeiedag. My naam is Lia Kleinhans. Ek is 'n graad 7 leerder in Sunridge Primêre Skool. Vandag gaan ek die boek geskryf deur Jaco Jacobs getiteld Vis en Chips lees. Ek wens ek kon dieselfde van die aquarium se begroting sê. Ek stap in gedagte verby die tanks. Die gange tussen die tanks is stil en koel. Die visse gly oor die glasvensters verby. Ek sê hulle name in my kop. Rooi Roman, Kiezer Engelvis, Papegaaivis, Streepie, Blennie, Spikkellarendrog. My pa het my al kleintyd van visse geleer. Sê nou die munisipaliteit besluit om regtig die aquarium te sluit. My pa sal verpletter wees. Aquaworld is sy hele lewe. Toe ek buite kom, begin dit al skemmer word. Almal is al huis toe. My pa-hulle is nog steeds in sy kantoor besig. Ek dink nie dis 'n goeie teken nie. Ek kyk op toe ek hoor water spat. Dan hoor ek iemand lag. "Kevin?" vra ek verbaas. Hy kyk verbaas om. Hy skud die water uit sy hare. "Hi. Jy kan nie sommer net in Ginger se tank inklim nie." Ek sê ek omgekrap. 'n Mens swem nooit alleen saam met dolfyn nie. Dis gevaarlik. Ginger is sterker as wat sy lyk. Sy kon jou per ongeluk seermaak, al speel sy net. En wie het jou in elk geval toestemming gegee?